dag vir dag saam met die Gees. Hier is my eerste gedagte en die eerste vers wat ons nie na gekyk het in hierdie reeks nie, rondom die Heilige Gees. En die eerste gedagte wat ek wil hê, jy moet neerskryf is, lewe elke dag onder die, en hier is die sleutelwoord, beheer van die Heilige Gees. Lewe onder die beheer van die Heilige Gees. In Romeine 8 vers 5 tot 6, lees ons, Paulus sê, hy sê, die wat hulle deur die Gees laat, beheer, hou hulle besig met die dinge van die Gees. So, met ander woorde, wat Paulus hier sê is, die Heilige Gees moet beheer neem oor my lewe. Dit moet beheer neem oor my toekoms. Dit moet beheer neem oor my toekomsbeplanning. Niks noem ek my eie meer nie, dit is nie meer myne nie, ek lewe nie meer vir myself nie. Ek soek nou die leiding van die Heilige Gees. Nou, dit is so. Ons almal is verskriklik besig. En ons word baie besig gehou. Jy het 'n skoolprogram, as jy kinders het, dan moet jy jou kinders ronddry. Jy werk, en daar's niks fout daarmee om te werk nie, daar's niks fout daarmee om agter jou kinders nie, maar jou kinders, dis die rugby, dis die hokkie, dis die sokker, wat ook al is wat jou kinders doen. En dan verder ook, is al ons persoonlike belange, wat ons maak ons lewe so absoluut vol, en dan wanneer die bietjie tyd wat oor is, dan wil ons 'n bietjie ontspan, en dan is dit nou tyd vir Candy Crush, of ek weet nie wat is dit wat jy op jou foon doen nie, en dan is ons lewe op die einde van die dag so vol, dat ons niks tyd oor het nie, ons het geen reserve nie, ons het geen buffer in ons lewe, en die eerste ding wat daaronder lê is ons stilte tyd. Is ons tyd saam met die Here. Dis die sagste plek en ons sê hierdie woorde, maar die Here sal verstaan. Die Here sal verstaan ek het nie tyd nie. Die Here sal verstaan my program is besig. Die Here sal verstaan my lewe is op hierdie oomblik 'n bietjie vol. Ek sal later weer by daai uitkom. En dis die probleem. Die oomblik wanneer ek my stilte tyd begin afskeep, wanneer ek tyd in die woord begin afskeep, wanneer ek tyd in gebed begin afskeep, dan vind ek myself dat ek net al vinniger en al vinniger in hierdie vinnige baan begin lewe. Nou, ek weet nie van waar jy is nie. Ek kom eintlik van Johannesburg af. Hier in die Kaap het ons baie duidelike probleem. Baie mense verstaan nie, alhoewel daar op die N1 borde is, hou links, gaan regs verby. Lyk dit nie vir my die mense, of hulle kan nie lees nie, of hulle verstaan nie wat dit beteken nie, maar jy kry mense wat maklik 80 of 90 in die 120 zone in die vinnige baan ry, maar in Johannesburg gebeur dit nie. So wat jy doen is jy gaan met jou kar in die vinnige baan in en jy bly by die vloei. En dis die probleem wat baie keer in ons lewe gebeur. Is ek vang die spoed van almal om my. Ek vang die spoed van die kultuur. Ek vang die spoed van die lewe om my en dan bly ek in die vinnige baan. En of my voertuig padvaardig is of nie, of ek die ondervinding het of nie, ek is nou in hierdie vinnige baan, en dit raak net vinniger en vinniger en vinniger, en op 'n stadium kry ek tunnelvisie, en wanneer ek hierdie tunnelvisie het van, ek moet net seker maak die afstand hier voor my is reg, en ek begin afrit te mis, en ek begin in my lewe, begin ek so verstrengel raak, in dit wat om my aangaan, dat ek nie agterkom, die vyand is besig om my te beroof nie, hy is besig om my lewe te beroof, hy is besig om my lewe af te takel, hy is besig om my huwelik af te takel, hy is besig om my kinders af te takel nie, want ek is so besig om te lewe, en ek het hierdie illusie, dat eendag sal ek dit doen, maar eendag is ek te oud, eendag is my kinders uit die huis uit, eendag is my huwelik op die rotse, en dan is dit te laat, en ek en jy moet verstaan, dat as ek nie doelbewus stil raak, my lewe positioneer, onder die beheersing van die Heilige Gees nie, gaan die vyand my blind beroof, en ek gaan dit nie eens agterkom, voor dit heeltemal te laat is nie. Romeine 8 vers 5 tot 6, die wat hulle deur die Gees laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die Gees. En hier is 'n belangrike ding. Ek sê nie dis verkeerd om besig te wees nie. Maar wat ek wel sê is dat ek moet kyk, die goed wat my so besig hou, is dit die goed waarvoor God se Gees my roep? Is dit waar die Here my wil hê? Of hou ek myself besig om aardse doele te bereik? Nie noodwendig sondig nie, maar aardse en wêreldse doelstellings te bereik, wat die Here nie vir my wil hê nie. En dis waar my risiko is. En dis hoekom ek moet lewe onder beheersing van die Heilige Gees. So lewe ek onder beheersing van die Heilige Gees. Spandeer ek tyd om doelbewus sensitief te wees vir die leiding van die Heilige Gees in my lewe. So dis die eerste gedagte wat ons nie oor gepraat het nie.